Centurion Akademie, regkry vir werkkry. Ek gesels met die hoofkok van Centurion Akademie, Theo Schoeman, en ook met Eldre, die pragtige Eldre Joubert, en sy is 'n somatoloog by Centurion Akademie. Baie welkom by Groot Ontbyt. Môre, Rian. Môre, Rian. Ek wil sommer wegspring en met jou gesels, Eldre. Julle is nou so verteenwoordigheid van al julle kursusse, maar wanneer kan matrieks by julle 'n draai kom maak? Rian, ons het die open dag is die 29ste Julie en die 30ste Julie. Vir die oudjies wat nog bietjie sport het die Vrydag, hulle kan ons die Saterdag besoek. Al ons dosente gaan op al die kampusse beskikbaar wees, so hulle kan inligting kry, hulle kan alles kry wat hulle nodig het en met die vakleiers praat daarso dan. Sien, ek wil gou by jou hoor, is daar nog kursusse wat studente deur die loop van die jaar kan volg of kan inskryf, of moet hulle eers in volgende jaar deel? Ja, ons het eintlik twee kursusse wat nou begin. Die 16de Mei begin ons ambag kursusse. Ons fokus hoofsaaklik op die N-kursusse, wat dan die N1, N2 en N3 is. Die volgende inname, ons Mei-inname, begin dan die 16de Mei. So die oudjies wat dan nou wil inskryf, moet vinnig roer, omdat ons basies oor 'n week afskop met klasse en dan moet ons ook registreer. Die volgende is dan die hare, maar Eldre kan vir ons daaroor praat. Ja. Ons het 'n jaar kwalifikasie in die hare. Ons bied die Sitting Guilds program aan. En dan het ons ook nou 'n nuwe inname van Junie maand af, wat almal wat nou wil hare begin doen, kan nou inskryf van Junie af. So ja, hulle moet ons kampus kom besoek en kom kyk hoe lyk dit daar. Nou, Eldre het vroeër genoem van die open dag. Ek wil 'n bietjie meer daaroor gesels. Wat kan die mense verwag? Is dit by al die hele kampusse en wat gaan hulle by die kampusse kry? Ja, ons het 9 kampusse. En Vrydagmiddag begin ons van 2 uur af en dan Saterdagoggend van 8 uur af. Die meeste van ons ouers kom al 7 uur die oggend. So kom vroeg, drink koffie, kry iets om te eet. Ons het 'n baie lekker atmosfeer. Baie van ons verskaffers is daar, banke, finansiering, lenings, studentelenings, daai tipe goed is beskikbaar. En dan natuurlik wat Eldre genoem het, al ons dosente is daar, so jy kan met die vakspesialiste gesels. So die meeste van die ouers praat met ons as bemarkers, maar dan wil hulle ook weet wat gaan presies in die vak aan, en daardie dag is ons daar. Ons het ook loopbaanspesialiste die dag. As jy onseker is, dan kan jy aansoek doen en ons help jou met loopbaankeuses en om jou te toets. So ouers wat nou luister kan reeds nou met ons begin gesels om dan so 'n plekkie te reserveer. En vir die mense wat wil inskryf en meer inligting kan kry, waar kan hulle dit kry? Theo. Die beste is om ons webwerf te besoek. Dit vertoon ook op die skerm, en dan ook om ons te bel. Meeste ouers bel ons maar, e-pos ons, maar die maklikste is ons praat lekker met ouers. Ja. So ons verkies dat hulle met ons gesels, kom in, kyk hoe lyk die kampus. Nou, natuurlik het ons baie ouers van ver af oor die hele land. En met hulle skakel ons elektronies, telefonies, alles wat ons het, e-pos ons, kry dit elektronies terug. So dit kan van onmiddellik af gebeur. Baie dankie dat julle by ons kom kuier het en ons hoop ons sien julle in die toekoms weer. Dankie, Rian. Ons sien julle natuurlik oor 'n paar weke en dan weer voor die open dag. Sien uit om julle te sien. Baie, baie dankie. So gesels Theo Schoeman en Eldre Joubert van Centurion Akademie. Vir meer inligting besoek hulle webtuiste nou dadelik. Dit is by www.ca.ac.za. Ek herhaal, dit is www.ca.ac.za. Bly ingeskakel, ons gaan voort met die groot ontbyt. Centurion Akademie, regkry vir werkkry.